By ons storiesom gaan ons vandag iets nuuts leer. Nou kom ons kyk wat sê ons storiesom. Kara het 12 plakkers. Sy wil dit gelyk opdeel in 3 pakkies. Hoeveel plakkers moet sy in elke pakkie sit? Nou ons gaan vir Kara help om haar plakkers op te deel in die pakkies. Kom ons kyk eers, sy het 12 plakkers. So ons skryf sommer vir 12 hier onder. En sy wil dit gelyk opdeel in 3 pakkies. So ons skryf vir 3 daar. Nou wil hulle weet hoeveel plakkers moet sy in elke pakkie sit. So plakkers is ons belangrike woordjie. So ons kan plakkers ook hier skryf. En onthou, as hulle sê gelyk opdeel, dan beteken dit in elke pakkie moet daar evenveel plakkers wees. Daar kan nie in een 5 wees en in een 3 en in die ander een 4 nie. Dit moet gelyk op wees. Nou, ek gaan nou vir jou wys hoe om 'n som te skryf wanneer ons deel. So ons vat die 12. Die 12 is mos hoeveel plakkers sy het wat sy wil deel. Dan maak ons soos 'n streepie met 'n kolletjie bo en 'n kolletjie onder. Dit is nie 'n plus of 'n minus nie. Dit is 'n teken wat vir ons wys ons wil deel. So dan deel ons dit deur 3 pakkies. En ons kan is gelyk aan skryf. So 12 gedeel deur 3 is gelyk aan. Nou is dit maklik. Nou kan ons ons 12 plakkers gaan teken. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, 10, 11, 12. Ons kan ons 3 pakkies gaan teken, waar ons uit wil verdeel. So 1, 2 en 3. Nou kan ons hulle net gaan uitdeel. Daar is 3 pakkies, so ons vat 3 weg. En dan deel, gee ons mos nou vir elke pakkie heeltyd 'n plakker. En so kan jy aangaan tot almal van hulle uitgedeel is. En onthou, ons wil hulle gelyk opdeel, so ons moet nou gaan kyk dat almal dieselfde hoeveelheid plakkers in het. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. So elke pakkie het 4 plakkers. Nou kan ons vir 4 daar skryf en ons kan skryf plakkers.